Ons het eendag vir my oom gaan kuier in Stilbaai. Tydens hierdie kuier het ek my heel eerste kabeljou gevang. Behalwe vir 'n galjoen weet ek nie van 'n lekkerder braaivis as 'n kabeljou nie. Die kabeljou het egter teen 'n prys gekom. Want glo my om seesiek te raak is nie die lekkerste ervaring in hierdie lewe nie. Terwyl ek daar so siek soos 'n hond gevoel het op die see, het my oom vir my 'n baie belangrike beginsel geleer. As jy seesiek is, sê hulle, is dit deels omdat jou liggaam sekere ervarings het van jou behoefte om balans te hê teenoor dit wat jy met jou oë sien. En as jy onmiddellik 'n bietjie beter wil voel, het my oom vir my gesê, hou net die horison dop, want ewe skielik is daar minder konflikterende boodskappe wat jou liggaam ontvang en voel jy dadelik beter. Ek kon dadelik agterkom deur na die horison te kyk, gebeur daar iets fisies met my liggaam omdat ek dit makliker kon hanteer. Ek het daardie dag geleer watter belangrike perspektief die horison vir ons gee. Dit vat jou perspektief weg van die woelige waters rondom jou en beter nog, die oomblik wanneer jy land op die horison sien, weet jy ook nog, ons is op pad soontoe. Die ding van die horison is, jy sien dit, jy is wel nog nie daar nie, maar jy weet waarin jy op pad is en dit help om dit waarin jy nou is, om dit te kan hanteer. Ons het op die oomblik sekere stormwaters waarin ons vaar. Behalwe vir virusse en vrese oor hoe ons het versprei, is daar ook nuus van 'n resessie. Mense wat hulle werk verloor, besighede wat sluit. Die nagevolge van die coronavirus wat nog vir ons voorlê. Daar is mense wat op onbetaalde verlof geplaas word. Sommige se koskaste is letterlik leeg al op hierdie stadium. Ekstroverte kan nie gaan kuier nie en introverte is in die huis opgesluit saam met hulle mense heel dag lank. Daar is gewone goed wat ons gewoonlik gebruik om ons te help om te cope met die lewe, soos nikotien en alkohol en uitstappies en braai en kuiers en oefen. En daardie dinge is dalk ook nou vir die meeste van ons nie meer beskore nie. Ons kan vir mekaar lekker lag oor die manier hoe ons sukkel om klaar te kom sonder hierdie goed. En op die oomblik dink ek Suid-Afrika doen nogal baie goed met ons humor sin as 'n strategie om te kan cope met ons omstandighede. Dit bly egter 'n uitdaging op die oomblik hoe gemaak met al hierdie goed wat vir ons 'n uitdaging is. Daar is een spesifieke brander wat ons in hierdie tyd kan tref sonder dat ons dit sien kom. En dit gaan oor hoe ons onsself verstaan, wie ons is, ons identiteit. Hier en daar is daar mense wat skielik twyfel en wonder, wie is ek dan nou? Waarvoor is ek hier? So ek wil vir 'n oomblik met jou praat oor persoonlikheid. Wat is dit? Daar is al baie oor hierdie vraag geskryf. En een van die goed waarmee mense dit eens is deesdae is om te sê persoonlikheid is nie een of ander magiese iets wat binne in jou sit en wat ons hoop op in ideale omstandighede na vore kan kom nie. Jou persoonlikheid is eintlik die som totaal van jou verhoudings. As jy my vra, Sieg, wie is jy? Dan sal my antwoord eintlik vir jou sê, ek is die som totaal van my verhoudings met my vriende, my kollegas, my familie, my mense, my werk, my omgewing. Ek is ook in 'n sekere verhouding met die groter wêreld, my gemeente, my land, die ekologie, die finansiële sisteme en uiteindelik die hele wêreld. So een van die groot stormgolwe waarmee ons gekonfronteer word op die oomblik, is ons verhoudings met die mense in die wêreld rondom ons. Ewe skielik is mense heeldag by mekaar wat nie gewoon daaraan is nie. Baie van ons werksverhoudings en die vraag oor wat is die bydrae wat ek lewer, is ewe skielik onder verdenking. Dit is daarom nie vreemd dat mense hier en daar 'n bietjie uithaak nie. Want ons word gekonfronteer met vrae wat ons laat twyfel oor wie ek is, waarvoor ek hier is, wat moet ek nou doen? En ons raak weer mekaar oor ons emosies wat ons oorweldig. Ek dink nie dis slegte vrae om te vra as jy wonder oor jou verhoudings met jouself en mense in die wêreld nie. Want ons hou tog aan met groei en die Here is tog ook met ons daar besig. Partykeer is van die verhoudings inderdaad ongesond en is dit goed om met daardie vrae besig te wees. Dit is egter baie ontwrigtende vrae. Storm reg rondom jou. En watter horison het ons tot ons beskikking om te kan dophou terwyl ons in hierdie donker vaarwater is? Byna 2000 jaar gelede het Petrus 'n brief geskryf vir 'n klomp gelowiges in Turkye, toe genaamd Klein-Asië. En die gelowiges in daardie area van die wêreld het baie swaar gekry. Die mense het hulle sommer doodgemaak vir niks of vervolg of
vreselijk erg teen hulle gediskrimineer en hulle het gewonder so, wie is ons nou eintlik? Ons is niemands mense sonder land, sonder inkome. Ons het ons families verloor, ons het niks oor nie. Petrus skryf vir hulle en hy sê, ek het vir julle 'n horison om dop te hou. Kyk gou hierna. Ek lees vir ons uit 1 Petrus 1 uit die boodskap. God, die Vader van Jesus Christus, is daarom groot en wonderlik. Hy self het ons sy kinders gemaak. Een mens staan verstom voor sy geweldige goedheid. God het ons beloof dat wat syne is, ook onsin is. Met al die dinge wat hy vir ons beloof het, kan niks skeefloop nie, want dit kan nie stikkend of verlore raak nie. God bere dit vir ons daar by hom. Daarom twyfel ons nie een oomblik dat God sy woord gaan hou nie. Ons weet dit gaan gebeur, al weet ons nie wanneer nie. God het mos bewys dat hy al die dinge vir ons kan en wil doen, toe hy Jesus uit die dood opgewek het. God hou julle juist nou styf vas, sodat niks met julle gebeur wat julle geestelik kan seermaak nie. Hy is sterk genoeg om dit te kan doen. So mense wat met hulle lewens betaal het en hulle families verloor het, alles verloor het, hoor skielik, hou Jesus dop. Julle is nie familieloos nie. Julle het 'n nuwe identiteit. Jy het 'n nuwe geboorte gekry. Hoop, lewe en het 'n naam. Jesus. As jy is op die oomblik onseker is oor wie jy is, hoekom jy voel wat jy voel, dink wat jy doen en optree soos jy optree, is die goeie nuus hiervan. Jesus is ons lewende hoop en hy is hier. Hy is ons horison, maar hy is ook hier. Petrus verduidelik dit verder in vers 8 en 9. Julle het Jesus wel nie gesien toe hy op aarde was nie, tog maak dit nie vir julle saak nie. Julle het hom lief en bly loyaal teenoor hom. Julle bly op hom vertrou. Dit is nie asof alles eers eendag daar ver gaan gebeur nie. Omdat ons op Jesus vertrou, kan ons sê dat ons saak nou reeds met God reg is. Dit is waarom ons in Jesus glo. Ek kan julle nie sê hoe bly dit ons maak nie. Ons loop behoorlik oor van die wonderlike vreugde. Jesus is ons horison daarvoor. Hy is ook hier by ons. Jou identiteit is nie vasgevang in hoe goed jy koop met jou omstandighede nie. Dit is andersom. Ons kan koop met uitdagings, omdat Jesus by ons is en ons lewende hoop is. As jy onseker voel oor wie jy eintlik is in hierdie tyd, dan is die goeie nuus, Jesus maak ons verhoudings ook nuut met onsself, met mekaar en met die wêreld. Dit is waaroor die opstandingskrag wat in ons werk juis gaan. In die Andes streek was daar twee stamme wat gedurig met mekaar baklei het. Die een stam het onder in die laaglande gebly en die ander stam in die hooglande tussen die pieke en die plateaus. Eendag het die stam van die hooglande afgekom en die stam van die laaglande kom plunder en onder andere 'n baba ontvoer en teruggeneem na hulle dorpie toe. Die laaglandmense wou die kind gaan haal, maar hulle het 'n probleem gehad. Die horison waarin hulle vasgekyk het, was die hoë dreigende berge met rotswande wat hulle nie geweet het hoe om dit uit te klim nie. Hulle het glad nie geweet hoe werk die paaie nie. Hulle het nie geweet hoe om uit te kom by die plek waar die babietjie dan nou sou wees nie. Toch het hulle hulle beste manne gestuur, hulle sterkste en fikste mans, en hulle gevra om die kind te gaan red. Hierdie groep het toe gegaan en hulle het hard probeer om teen die berge uit te klim en om 'n pad te vind na die dorpie toe. Maar helaas, hulle moes die aftog blaas. Op 'n sekere stadium sê hulle, dit gaan nie werk nie, kom ons pak op, kom ons gaan terug huis toe. En terwyl hulle oppak, sien hulle skielik die baba se ma's op pad na hulle toe. Maar hier is die verrassing, sy kom nie van onder af van die dorp nie. Sy was op pad van bo af, af na hulle toe. En toe hulle so mooi kyk, sien hulle, sy het iets op haar rug vasgegespe, haar baba. Die een man spring op en hy hardloop na haar toe en hy sê vir haar, ons is die dorpie se sterkste mans, ons is die fikste, ons het toerusting by ons, ons kon nie 'n manier kry om teen hierdie berg te uit nie, hoe het jy dit reg gekry? Sy die man het so gekyk, haar skouers opgehaal en gesê, dit was nie julle baba wat julle gaan soek het nie. Hierdie ma het 'n ander horison gesien as die dreigende bergpieke. Sy het in haar geestesoog haar kind gesien. Dis eintlik hoe Jesus se hart is, toe hy na ons toe gekom het en ook terwyl hy nou by ons is deur sy gees. Ons is in 'n storm,
Ons is onseker oor hoe die toekoms lyk. En partij van ons voel selfs dit wat nog altyd vir my bekend was, namelijk wie ek self is, is nou ook skielik onder verdenking. Maar kyk op, kyk na die horizon en sien na jy te naam. Hierdie boodskap het die vroeë Christene gedra en dit sal vir ons ook. Jesus, dankie dat U ons horizon is. Dankie dat U tegelijkertijd ons toekoms is, daar ver voor, maar ook ons hede, hier en nou in die storm. Here, ons het allerhande vrae oor die wêreld en ons plek daarin en hoe ons onsself verstaan. Dankie dat ons nie bang hoef te wees vir hierdie vrae nie, want U is die een wat verhoudings nuut maak, ook ons verhouding met onsself en met U. Ons bid daarom vir U opstandingskrag in ons en dat ons na U sal kyk en op daardie manier die wêreld kan dien. Amen. Ons groot mense dink ons moet planne maak oor hoe om ons kinders en ons tieners te hanteer. Maar vandag kuier ons 'n bietjie by Stefan en Annika de Tooi en hulle het 'n bietjie raad vir die tieners oor hoe om julle ouers te hanteer tydens lockdown. Annika, mag ek vir jou vraag vra? Ja, jy mag. Hoe hanteer jy jou ouers gedurende lockdown? Maklik. Ek gaan slaap nie. Hulle gaan my nie wakker maak nie, vir hulle gaan sleg vir my wakker te maak. Dis op so 'n goeie idee. Ek weet. Wat ek doen, is ek doen my take so sleg en so slordig as moontlik, sodat hulle nie weer vir my vra om die take te doen nie. Ek sluit ook my deur. Dan kan hulle inkom en... Ja, want as hulle nie by jou kan uitkom nie, dan is almal net gelukkig. Ja. Wel dan, ouwens. I'll be playing lockdown, la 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 la, somewhere. Oh, hallo julle, kyk hier so, dis lockdown, en ek het vir my in die sitkamer, het ek vir my hier so een lekker huisie gebouw met komperse en stoele. Sakkie! Ja! Waar is jy? Ek is in my speciale huisie. Is amper etenstyd? Nog, so gaan het die hele tyd. Ek het nou hierdie vir my gebouw, en Sigrid gesê, ek gaan het weer moet netjies maak, voor ek kan gaan slaap, is net vir een rikkie, maar is toch lekker. En toe denk ek, Peter skryf een brief van Godse kinders, en hy sê, julle gaan nie die rikkie bly waar julle is, maar moet nie worry nie. Jesus lewe, en maak jy saak wat verander nie, of het lockdown is, en of het nie lockdown is, nie. Jesus lewe toch nog steeds. I'll be playing lockdown, someone, na na.